Dag sê by die lesery. Ek is Karen Loots en ek het 'n opwindende nuwe boek wat uitgegee is deur Viva Uitgewers waarvan ek jou meer wil vertel. Nou as jy nog nie gaan rondsniffel het op Viva Uitgewers se webtuiste nie, kan jy gerus gaan googleloer op viva-afrikaans.org. Viva Uitgewers het pas 'n splinternuwe e-boek vrygestel wat beslis gesprekke gaan ontketen en harte aanraak. Lava vir 'n winterhart is uit die pen van Zenay Oosthuizen. Nou Zenay Oosthuizen het reeds op 'n jong ouderdom die betowerende wêreld van verhale ontdek. Sy het 'n passie vir lees en skryf, maar moet noodgedwonge die meeste van haar tyd aan finansiële bestuur bestee. In haar vrye tyd geniet sy die eenvoudige dinge van die lewe en wanneer sy saam met haar gesin op 'n welverdiende vakansie gaan, is daar altyd 'n paar liefdesverhale in haar tas. Lees en skryf laat haar toe om te ontsnap van die haastige wêreld daar buite en sy vind vreugde daarin om deur die bladsye van verhale te dwaal. Nou Delia de Winter is die hoofkarakter in Lava vir 'n Winterhart en sy is alom bekend as die onbereikbare yskoue eystervrou van die klein dorpie. Dis immers hoe haar pa haar geleer het, die baas van die familiebesigheid sal moet wees, minstens as sy eendag die empire wil bestuur. Dit is ook hoe sy dinge verkies, om in beheer te wees. Vir goed soos emosies en liefde is daar net nie tyd nie. Daarom was haar hart nog altyd gevries. Dan stel haar pa iemand aan om ondersoek in te stel na die toenemende ongeruimthede en verdagte transaksies. Die man kon neem vinnig beheer oor, selfs op die muurbalbaan was sy nog altyd as die wenner geseëvier het. Stadig maar seker smel die skanse om haar hart en sy stel haarself bloot aan liefde, net om weer seer te kry. Met kenmerkende onwrikbaarheid neem sy haar voor om nooit weer toe te laat dat die lava van liefde haar hart ontvries nie. Sy hou egter nie rekenskap met Hein se vurige persoonlikheid of sy oorrompelende liefde nie. Nou Lava vir 'n Winterhart is beskikbaar teen slegs R116 op viva-afrikaans.org. En terwyl jy deur die virtuele rakke van die e-bib blaai, loer sommer na 'n kinderboek vir die kleinspan. So besoek vandag nog vivaafrikaans.org om jou kopie aan te skaf.